Die voorgestelde wetswysigings vir Suid-Afrikaners op belasting vir oorsese werk het 'n geskarrel veroorsaak. Mia Kruger sluit nou via Skype by my aan as ons dit bespreek. Hallo Mia. Hi Dewan, lekker om met julle te gesels vanaand. Mia, gee my, het jy enige idee hoe presies het die wet nou eintlik verander? As ek nou 'n Suid-Afrikaner is wat in Suid-Afrika werk en of wat in Dubai werk, hoe presies lyk die wet op die oomblik vir my as ek kyk na die inkomstebelasting? En wel, Dewan, op die oomblik is daar 'n vryskelding op inkomstebelasting vir alle individue wat Suid-Afrikaanse burgers en Suid-Afrikaanse belastingbetalers is om geen belasting te betaal op die inkomste wat hulle verdien as hulle meer as 183 dae in die buiteland werk nie. Die voorstel is om daardie gedeelte van die belastingwet dan weg te laat wat hierdie mense aanspreeklik gaan maak om belasting te betaal op die verskil van die belasting wat hulle reeds in die buiteland betaal en dan die gedeelte wat hulle nog nie betaal het nie teenoor die belastingkleef waar hulle in sal val in Suid-Afrika. Ons het gesien daar's 'n groot Facebook-petisie natuurlik wat nou geloods is teen hierdie wysigingswetsontwerp. Wat presies is dit wat hierdie ouens opbring? Waaroor is hulle skrikkerig en hoekom sê hulle nee, hierdie kan nie geïmplementeer word nie? Wel, Dewan, wanneer ons kyk na hierdie individue, is dit meestal mense wat hulle self moet vestig en wat 'n redelike hoë lewensstandaard koste moet betaal in die lande waar hulle dan bly en waar hulle dan besigheid moet doen. As hulle dan moet aanspreeklik gehou word vir belasting in Suid-Afrika, gaan dit vir hulle dit baie moeilik maak om in die buiteland te kan woon, omdat hulle nie in dieselfde tipe kategorie van inkomste geklassifiseer word in die buiteland in baie van die lande waar hulle geld verdien. Met ander woorde, hulle is gewoonlik in 'n baie laer inkomste groep, in elk geval in die buitelandse lande waar hulle woon en waar hulle werkagtig is, as wat hulle sal wees wanneer ons daai geld dan terug omskakel na rand toe en wat hulle dan in Suid-Afrika geklassifiseer gaan word. So dit sal vir baie van daai mense, veral in lande soos in die Verenigde Arabiese Emirate, waar hulle op 'n 0% belas word op inkomstebelasting, maar waar daar baie hoë verbruikersbelastings is in die land, baie moeilik wees om te kan leef in daardie lande. En dit gaan hulle dan dwing om terug te trek na Suid-Afrika toe, waar ons reeds 'n werkloosheidskoers het van meer as 27% en waar dit in baie gevalle vir meeste van hierdie mense baie moeilik gaan wees om werk te kan vind plaaslik. Mia, is hierdie situasie enigstens uniek aan Suid-Afrika of word dit wêreldwyd ook so geïmplementeer? Ek dink maar net dalk aan die VSA en Brittanje. Is dit nie normaal nie? Wel, weet jy, dis twee baie uiteenlopende lande wat jy nou net aangehaal het. Wanneer ons na die VSA kyk, is dit wel die geval. In die VK word mense wat VK burgers is vrygeskeld van buitelandse inkomste wat hulle verdien. Hulle hoef dit ook nie te verklaar daar nie, wat dit dan vir hulle baie maklik en kompeterend maak om te werk in die buiteland. Daar's heelwat van die Europese lande se inwoners en burgers vir wie dit ook so gedoen word. Maar wanneer ons dan kyk na daardie lande, baie van die lande, byvoorbeeld die VSA, het een van die laagste werkloosheidssyfers in die wêreld. Die VSA, weet ons, het net oor die 4% werkloosheidssyfers. So baie van daardie burgers van die VSA wat dan miskien genoodloos sal wees om terug te trek na die VSA toe en daar werk te soek, sou maklik werk kon vind in hulle eie land, waar dit nie die geval is in Suid-Afrika nie. Ook daardie burgers kry heelwat dienste en openbare dienste vir die belasting wat hulle betaal, wat ons weet ook nie die geval is in Suid-Afrika nie. Mia, wat is die risiko dat ons 'n groot gros Suid-Afrikaners het wat nou uitgaan en besluit nee, hulle kan op 'n ander plek beter inkomste gaan verdien en dan ook immigreer, want meeste van die ouens wat oor see gaan natuurlik ook na lande toe dikwels waar hulle nooit burgerskap kan kry nie. Is daar enige ander alternatief? Want die laaste ding wat SARS eintlik wil hê, is daar 'n soort van 'n manier is wat mense probeer om te keer dat hulle belasting te betaal. Is dit nie maar eintlik 'n groot risiko vir ons nie? Weet jy, daar's 'n baie kortsigtelike oorweging hier van SARS se kant af, waar hulle heel waarskynlik 'n groot gedeelte van inkomstebelasting gaan kry in die volgende jaar of paar jaar, maar weer eens soos ek genoem het, baie van daardie mense gaan gedwing word om terug te trek Suid-Afrika toe, omdat hulle nie 'n lewenskoste kan handhaaf in die buiteland waar hulle nou werk nie, en waar in baie gevalle daardie mense heelwat Suid-Afrikaanse mense en familielede ondersteun met die inkomste wat hulle verdien in die buiteland. Hulle gaan terugtrek Suid-Afrika toe en hulle gaan nie werk nie en daar gaan geen inkomstebelasting wees nie. Baie van daardie mense, soos jy genoem het, wat nie in lande is nie waar hulle wel na toe kan immigreer as 'n belastingbetaler, sal dit dan wel doen en gaan in daardie geval heeltemal wegstap van Suid-Afrika met alle beleggingsgeleenthede in Suid-Afrika. Ja, baie dankie hoor. Dankie Dewan.